Jong, hierdie sekte gelowe soos die Jehovah getuies in hierdie ander ouens, nê. Ek wens ons Christene kan weer word soos wat hulle is. Weer bietjie daar in 'n deur gaan klop. Daai manne kan partykeer maar 'n bietjie lastig raak. Is dit nie so nie? Wanneer jy die Jehovah getuies sien, dan kyk jy hulle so en dan kruip jy weg, want jy wil nie, hoekom? Die manne is produktiwiteit. Hulle is daar in die veld, daar waar die tekkie die teer slaan. En ek vat ons as bikers. Ons as bikers, ons is produktief. Hoe is ons produktief? Ons is op die bike. Ons het events, ons het rallies. Ons het day jobs. Ons het alles wat ons doen. Hoekom doen ons dit? Ons doen dit omdat ons die goeie wat die biker doen, sodat ons die charity waarvoor die biker staan aan die publiek aan buitekant kan wys, nê? Nee. Want as jy nou ek kom nou nie baie baie lank met bikes aan nie, maar ek ry al fiets van skool af. Nou ek onthou toe ek 'n jong seun was, nê, was daar negatiewe publikasie rondom bikers. Bikers was die gommies gewees. Hulle was die gemors, die kettingslaaners. Hulle is die manne wat mes gesteek het en bar fights begin het en al hierdie tipe van goeters. Jy sien, en een of ander tyd het daar ouens bymekaar gekom en gesê nee, ons kan nie, ons moet 'n ander beeld na vore bring. Hierdie beeld van hierdie gemors, hierdie biker gemors. Ons moet daai beeld verander, laat die mense kan sien dat die ouens wat bikes ry is nie die gommies in die hooligans wat mense dink hulle is. Is dit nie waar nie? En daardeur moet ons produktief wees deur ons events wat ons aanbied. Ons moet vir die mense wys in om 'n event te reël, 'n rally te reël. Mense, dit vat werk. Julle weet, almal van julle wat vir clubs ry, almal van julle wat, ons het nou die afgelope tyd het ons twee lekker groot rallies hier in Namibië gehad. Ons het die Fish Eagle rally gehad en dan het ons CC Riders daar in Okahandja se rally gehad. En om daai rally events te reël, dit vat werk. Jy moet advertensie doen, jy moet op die site fisies wees. Jy moet weet, daar moet iemand wees, daar moet iemand wees wat in beheer is, wat vir die manne kan sê, luister hier, so kom ons sit hierdie dae, ons maak hierso so in. Dit is die goed wat in die beplanning ingemaak is. Nou weet jy wat nie, hier's 'n vraag wat ek wil vra as dit nou rondom hierdie tipe van goed kom. As ons hierdie tipe van goeders doen in die fisiese visuele wêreld waar ons loop, waar ons leef elke dag, hoekom dink mense dat hierdie goed nie ook waar is vir die geestelike nie?